Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Helder strale van heerlikheid. En glans soos sonlig is daar, ligstrale aan sy sy, en daar is die omhulsel van sy krag. Habakuk hoofstuk 3 vers 4. Satan, deur middel van sy sukses om die mens van die pad van gehoorsaamheid af te lei, het die god van hierdie wêreld geword. 2 Korintiërs hoofstuk 4 vers 4. Die heerskappy wat eens aan Adam behoort het, het oorgegaan na die duiwel. Maar die Seun van God het voorgestel om na hierdie aarde te kom om die straf van sonde te betaal, en sodoende nie net die mens te verlos nie, maar ook die verbeurde heerskappy te herwin. Die apostel Paulus het daarna verwys, die herstel van die verlore heerskappy, as om sy eiendom te verlos. Efesiërs hoofstuk 1 vers 14. Nie net die mens nie, maar die aarde het deur sonde onder die mag van die bose gekom en sou herstel word deur die verlossingsplan. Die kruis van Golgotha, terwyl dit die wet onveranderlik verklaar, verkondig aan die heelal dat die loon van sonde die dood is. In die verlosser se uitroep, dit is volbring, is die doodsklok van Satan gelei. Die groot stryd wat so lank aan die gang was, is toe beslis, en die finale uitwissing van die bose is verseker. Die Seun van God het deur die poorte van die graf gegaan, sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak wat mag oor die dood het, dit is die duiwel. Hebreërs hoofstuk 2 vers 14. Lucifer se begeerte na selfverheffing het hom laat sê, ek wil opklim in die hemel, my troon verhef bo die sterre van God, my gelykstel met die Allerhoogste. Jesaja hoofstuk 14 vers 13 en 14. God verklaar, ek het jou tot as gemaak op die aarde, en sal daar nie meer wees tot in ewigheid nie. Esegiel hoofstuk 28 verse 18 en 19. Ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Openbaring hoofstuk 21 vers 1. Elke spoor van die vloek is weggevee. Een herinnering bly oor. Ons verlosser sal altyd die merke van sy kruisiging dra. Op sy gewonde hoof, aan sy sy, sy hande en voete, is die enigste spore van die wrede werk wat sonde aangerig het. Die profeet sê, terwyl hy Christus in sy heerlikheid aanskou, en glans soos sonlig is daar, ligstrale aan sy sy, en daar is die omhulsel van sy krag. Die kruis van Christus sal die wetenskap en die lied van die verlostes wees deur alle ewigheid.